Romeine 5 vers 5 sê en die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Dit was liefde wat die Vader gemotiveer het om sy seun Jesus Christus te stuur om die mensdom te verlos. Hierdie selfde liefde is uitgestort in die hart van elke gelowige. God se liefde in ons roep en dwing ons om iets te doen aan die lot van verlore mense. Soos Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 14 sê, want die liefde van Christus dwing ons. 'n Paar jaar gelede, laat in die nag, het ek 'n geluid gehoor wat na 'n dowwe alarm geklink het. Ek het verskeie kere uit die bed uit opgestaan om die oorsprong van die klank te probeer vind, maar het altyd opgehou net voordat ek dit kon ontdek. En uiteindelik een aand het ek uitgevind wat dit was. Dit was 'n ou horlosie wat ek gehad het, weggesteek in 'n laai onder 'n klomp rommel. Elke aand het die wekker op dieselfde tyd afgegaan. Jy sien my vriend, die geroep van God se liefde in jou hart kan so wees. Lui gereeld, maar word selde gehoor. Begrawe onder persoonlike ambisies, onder sorges, probleme, daaglikse roetines en die algemene besigheid van die lewe. Maar dit is onmiskenbaar daar. Dieselfde liefde wat Jesus beweeg het om die siekes te genees en God se lewe aan gebroke mense te bedien, is in jou. Luister daarna my vriend, kom daarmee in aanraking en druk dit uit aan iemand in nood. Abba Vader, dankie Here dat U vir ons die vermoë gegee het om net dit te kan doen. Dat U ons die vermoë gegee het om mense te kan bereik, om in mense se lewens in te spreek, om 'n verskil te maak. Here, moenie ophou dat U liefde en U genade en U oorvloed lui soos 'n alarm in ons harte nie. Ons loof U, ons prys U en ons eer U net in Jesus se naam. Amen.